Plato Skwela. Goeienaand en baie welkom, kuier lekker saam met ons. Dit is moeilik om te sê of hy bekendheid verwerf het weens sy snor, en of sy snor bekendheid verwerf het weens hom. Hoe dit ook al sy, die symbiotiese verhouding plus sy talent, het die naam Ad Bota as een van die groot name in ons vermaaklikheidsbedryf gevestig. Ad word vooral onthou vir sy rolle in TV-reekse soos Die Laksman en Die Binnekring, en leef deesdae sy skeppingsdrang uit met kwas en skilderdoek in Paternoster. Ek is Weskus toe vir 'n openhartige kuier. Toneelspeel was nooit op sy wenslys nie. Hy wou 'n dokter word, maar sy sommetjies wou nooit optel nie en hy kon wiskunde nooit agter sy naam aftik nie. Eers op 21 oorreed 'n vriendin van sy ouers om te gaan drama studeer, wat hy toe met groot teenstand van sy pa, maar tot groot voordeel vir ons doen. Vandag is Ad Bota 'n deurwinterde skilder en akteur en beslis sy huishoudelike naam. Hy woon hier in Paternoster aan die Weskus, waar hy ook sy eie kunsgalery bedryf en dit was tyd vir 'n kuier. Ad, jy lyk dan baie goed vir jou ouderdom. Dankie, Hans. Ek het ergens gelees dat jy nogal vies maak as mense dit vir jou sê. Ja, want dit is 'n backhanded compliment. Met ander woorde, eintlik moes jy sleg gelyk het, maar jy lyk oral. Ek spot jou, maar ek wil gesels oor die ouderdom, sommer dadelik daaroor praat. Ja. Jy het nou 70 geword. Ja, in Desember. En dan met die hare, ek bedoel die hare is nou nogal anders. Jy kry gereeld mense wat vir iets sê oor jou hare. Ja. Wat sê hulle vir jou? 'n Vrou op die dorp het eendag van my gevra wanneer draai jy nou weer jou hare normaal? Toe sê ek vir haar, sodra jy nie meer so boetje haircut nie. Ad, jy was 'n groot hartebreker geweest. Ek is seker nog steeds. Weet jy, Hannes, ek het in my later jare gehoor mense sê so, ek was nooit bewus van so iets nie. Ons het dankbaar groot geword in my kinderjare, jy weet so. Ons was nie ingestel op die uiterlike of iets nie, en ek dink nie ek en my twee broers is met vreeslik baie selfvertroue groot gemaak. Ons het 'n goeie opvoeding gehad as jy terugkyk daarna. Jy het self gesê van die selfvertroue, want jy lyk altyd vir my of jy baie selfvertroue het. Ek is 'n ekter, Hannes. Ja, maar is dit nie so nie, Ad? Nee, regtig nie. Ek is baie sensitief. Wie is Ad Bota regtig? Ek dink ek is eintlik 'n introvert. Jy sê ook jy's 'n skilder wat soms toneel speel. Ja, ek was vir jare 'n akteur wat soms geskilder het. Kyk, ek skilder van ek 'n kwas kan vashou. Maar ek het hierso in die 80er jare toe ek nou besef hoe eintlik as akteurs in hierdie land oud word en die werk word minder, dan kry hulle swaar en toe het ek net besluit, maar hoekom begin ek nie die skilderye bemark en as 'n tweede inkomste, want ek kan mos nou skilder, maar moet asseblief nou net nie die storie dat al die mense sê Ad Bota het so skatryk geword van sy skilderye, dis glad nie waar. Dit is jy seker as jy van, dit is wat ek hoor dit by almal. Glad nie waar nie, maar ek hoor in die bedryf ook as my naam opkom vir 'n rol, dan sê ander mense nee, jy moet hom nie eers bel nie, hy maak te veel geld met sy skilderye. Hannes, dis nonsens. Is dit rarig? So dis goed ons sê dit nou, want ek bedoel ek het nooit in my lewe my uittrede uit die bedryf uit aangekondig op geen manier nie. Ek het net wel, ons gaan jou huis wys en wys waar jy bly, dan gaan mense om ons glad nie glo nou nie, né? Ad, kinderjare. Jy was een van drie broers. Ja, die middelskind, tipiese swartskaap. Jy sê swartskaap, hoekom sê jy so? Nee, ek was maar van kleins af dink ek meer 'n rebel. Ek was rebels. Ek het opgestaan teen goed wat ek geglo het is verkeerd. Jou pa was glo baie kwaai man gewees. Ja, Hannes, hy was 'n baie streng man gewees. Ek moet jou sê, ek was vir baie jare van my pa verskriklik kwaad oor goed. Maar as ek nou terugdink, dan weet ek sy bedoelings was goed. Vat bietjie ouderdom om by daai punt uit te kom. Jy sê ook jy het altyd spaarsame gelewe. Daar was nie oorvloed nie. Nee, dit was my ma het welgesteld groot geword, my pa nie. Maar ons het al daai waardes geleer van nee, met nou maar twee keer omdraai. Jy was glo ook nie akademies baie goed nie. Glad nie, Hannes, glad nie. Maar jy was slim, maar jy was lui. Ek begin nou agterkom ek was eintlik bly nie slim, maar ek het dit nie toegeweet nie. My pa het aangedring dat al sy seuns onderwysers word. Ons moes uit die huis uit nog werk in die staatsdiens. My broer was by Binnelandse Sake, ek was by statistiek. En dan moes ons saans klas loop by Tikkie se buitemuur. Ek wou mos eintlik 'n dokter word en hy het gesê ek is te dom, maar hy was reg want ek het wiskunde geplak.
En toe op 21, toe sê een groot vriendin van mijn pa van mij: jong, jy is nie happy nie, jy moet gaan drama. So wat? Jesus, en my pa was nie gelukkig aan my nie, maar hy het my toegelaat teen sy sin om te gaan. My ma het my geneem. Maar toe hy later sien dat ek sukses maak daarmee, het hy, was het vir hom, ek onthou eendag het iemand vir hom gevra, nou Johan, waar kry die kind nou die talent? Toe sê hy, mam, by my. Nee, so, toe sy trots. Baie goed. Ja. Toe sy trots. Op school was jy tamelijk een grapjas, geloof. En jy het ergens geskip. Mens kan nie alles wat jy lees nie, maar daar gestaan het is ook om vrese en dinge weg te steek wat jy altyd so half die klas naar was. Ja, ek dink ek is nou nog een naar, Hannes. Ek is ook baie lief om narre te verf. Hy word op 21 eerstejaarsstudent aan Pikke en blink sommer vinnig uit in die produksie A Streetcar Named Desire. Na sy studie skop sy loopbaan af by die streeksrade, Truk en Siekhoffs, voordat hy lostrek en film en televisie met meningsstorm loop. Jy het baie gewerk, Ad. Jy is een van die acteurs wat rarig tamelijk constant gewerk het. Ja, ek is verbaas, want ek het ook baie vijande gemaakt. Ek hou mos nie my bek nie. Is dit? Nee. Ek het nie geweet nie. Vertel. Maak jy mense kwaad? Ja, ek maak mense kwaad. Maar weet jy, ek dink ek maak mense kwaad omdat hulle nie van die waarheid hou nie. Ek praat die waarheid. Die laaste groot televisierol was in Vallei van Sluiers. Ja. Dis reg. En toe het Nick by jou oorgevat. Ja. Sal jy weer wil speel, Ad? Ek sê altyd, jy weet, as ek die hoeveelheid werk in Amerika gedoen het, wat ek hier gedoen het, dan was ek nou op die kruin van my loopbaan. Maar nou, het is hier. Ons het maar een raklewe, dink ek. Maar ja, as die regte rol verby kom, natuurlijk sal ek het doen. Die bekendheid, was dit vir jou lekker geweest? Of is dit vir jou lekker? Nee, dit was nog nooit vir my lekker nie. Soos nee. Ek sê, ek het nederig groot geword. Moet nie van my ophef maak as ek nie van myself ophef wil maak nie. Ad Botha is ook 'n gerekende kunstenaar. In die laaste paar jaar het hy meer op sy loopbaan as skilder begin konsentreer. Hy woon sedert 2011 hier in Paternoster, waar hy sy kunstlus laat botvier. Ad, jy is nie opgeleide skilder nie? Nee, ek skilder maar van ek kan onthou wat ek 'n kwas kon vashou. En die kunstgalerij wat jy nou al afgelope 5, 6 jaar? Seker so 5 jaar nou, ja. Stel jy net jou werk daar uit? Nee, my en my seunse werk. Ek wil graag oor hom gesels. Hy was op kunstskool in Johannesburg. En daar was 'n meisie saam met hom in kunstskool met die naam Charlize Theron. Dis reg. Theron. Ja. En daar was ietsie. Vertel als. Ja. Vogue het 'n paar jaar terug. Toe doen Charlize een fliek wat gaan oor een vrou wat haar jeugliefde ontmoet. En toe wou ek met haar een artikel gedoen. Waarin sy, toe sê sy ja, sy kan relate met hierdie movie, excuus my Engels, sy kan vereenselwig met hierdie, my pa sal my nou doodslaan as hy dit hoor, vereenselwig met hierdie fliek, want dit het met haar gebeur met die jeugliefde en sy noem hom by sy naam. It was a young man by the name of Johan Botha. Was hulle ooit soos hulle... Nee, ek dink daar was 'n aantrekkingskrag wat nooit tot iets gekom het nie. Toe wou ek hier vir Johan gaan soek om opgespoor en met hom 'n onderhoud gedoen. En toe sê hy nie, dit is waar, maar hy het nie gedink hy is in haar klas nie. Hy het gedink sy het al bietjie op 'n troontjie gesit. Ongelukkig het die hartseer Ad Botha nie verby gegaan nie. Na huwelik van 15 jaar staan hy sy vrou aan die dood af en 'n jaar terug een van sy seuns. Ek kan nie anders as om te praat nie. Jou derde kind Pieter wat verlede jaar oorlede is self dood. Ad, dit moet 'n verskriklike ding wees. Dit is 'n baie baie erge ding. En al wat ek vir jou kan sê is ek dink nie mense verstaan regtig bipolariteit nie. En al word dit aan jou verduidelik, ek dink nie mense kan jou daarin indink nie. Ons was bewus daarvan. Maar in my kop was hy gelukkig getroud. Geen finansiële probleme nie, nie huweliksprobleme nie. En toe gebeur dit. Hy het vir ons allemaal briewe geskryf, hy het ons allemaal veronskuldig. Dis nie ons skuld nie, dis hy. Hy het gesê, hy sien die kans nie, hy het gesê, hy weet wat hierdie siekte aan hom gaan doen. En hy het in 'n hotel aangeboek, smoothie gemaak, kan. Een van die goed wat hy geskryf het, hy het gesê, enigste ding wat hom bekommerd maak, dat hy 'n fout maak, is dat as reïnkarnasie bestaan, wil hy toch regtig net nie terugkom na hierdie wêreld toe nie. En wie die snaakste ding is, hy is dood dieselfde tyd wat
Archie geboren is daar in die Engelse koningshuis. Nou sê ek my vriende, vader, laat behoed net dat Pieter nie daar in Archie ingeklim het nie, want dit sal hel maak in die koningshuis. Jy sal deur 'n paar huwelike, het was Annelies, Amanda, wat jy en Amanda was vir baie langsam, ja. Tot sy oorlede is, en toe weer Annelies. Ja. Maar dit was ook, sy is oorlede aan kanker. Breinkanker gehad, ja. Dit moes ook een vreselijke dag gewees. Ach, weet jy, ek is recht deur haar hele proces met haar. Dit begin met melanoomkanker en sy was vir 5 jaar op medicatie geweest. Van het in haar brein gekom het, was het 5 maanden. 5 verskriklike maanden van... Het sy by die huis geblei? Ja, ek het haar versorg tot aan die einde. Ek dink sy 30 kilo's geweeg in die einde. En is daar mevrou Botha nummer 4? Hannes, asseblief, kom slaat my dood as ek ooit weer sulke planne maak. Sal jy nie? Nee. Hoekom nie? Want ek is nou oud, ek het nie meer lus vir stomp nie. sy platant. En natuurlik net 2 honde kinders wat die oulikste goedjie sy, hulle is ook nou al baie oud. Maar dit was tot minder as 'n jaar terug was dit nog 5. Die 4 Pekinese het ek en Amanda saam begin. Ja, daar in Johannesburg, hulle het saam met my hier naartoe getrek en Sophie die enigste een wat oor is, hulle sou nou allemaal in hulle 16de jaar gewees het. Nou, die ander 3 het nou so oor die laaste paar maande moes gaan. En ek het bygestaan, is verskriklik en ek bly vir haar op oor. Oh. Erg. As jy terugkyk oor jou lewe, wat dink jy? Sou jy dinge anders wou doen? Wat sou jy wou anders doen? Niks nie. Omdat ek eindelijk van die standpunt af uitgaan dat alles moet gebeur soos dit moet gebeur. Ek het geen berou nie. Niks. Oor niks. Elke negatieve punt het 'n positief. So ek gaan soek die positieve kant, want hy is aan die ander kant. Definitief. Want die negatief kan nie bestaan sonder die positief nie. Beroemd as skilder en as akteur, 'n man met vele talente, 'n man wat al geleef het. Daar was moeilike tye, maar hy kom altyd aan die ander kant uit. Ad Botha, 'n naam wat sinoniem is met ons Afrikaanse kuns- en kultuurlandskap.